Soos wat dit in die wêreld gaan. Sometimes you win, sometimes you lose. Hier het ek mos aardappels ingeplant. Julle onthou hierdie wat my gevolg het. Maar dit is net hierdie enetjie wat suksesvol uitloer. Die enetjie lyk belovend. En hierdie enetjie wat nou al so mooi en sterk staan, hierdie enetjie het skoon afgebreek, kyk daar. O oh. En hier het ek 'n verrotte enetjie, heeltemal verrot. En aan hierdie kant ook 'n heeltemal verrotte enetjie. So die ander is heeltemal, ek weet nie eintlik wat met hulle gebeur het nie, maar as hulle wil plek maak vir hierdie wat ek vandag wil insit, is dit goed so. Hier het ek 'n paar uitloopsels in hierdie bak omtrent vir 'n week gebêre en nou sit ek dit mooi netjies in. Daai kant. Ek vertrou dit gaan goed doen. Ek vertrou dit gaan goed doen. Hier is een van die verrottes. Daardie halwe verrottes. Hier sit ek 'n ander enetjie in. En ons gooi dit toe. En dan sit ons hier die ander kant ook enetjie in. Hierdie kant lekker diep in. Hierdie kant lekker in. Right. En as jy en hierdie enetjie, daar gaan jy in. So, julle moet nou vir ons wys wat in julle steek, né? Kom wys vir ons, hoe kan julle groei? Ons is in afwagting. Ons wag vir julle. Hierdie tweeetjies gaan ek op 'n ander area plant, want ek wil hulle nie te op mekaar plant nie. Maar ek gaan dit ook nou nie eers nat gooi nie, want die grond is lekker klam. Lekker klam. So. Ons hou nie moed. Gooi nie tou op nie. Ons hou goeie moed. Hier gaan ons aardappels uit hierdie area uitkry. Juis omdat dit vir ons so 'n uitdaging is. Ek dink dit is die afgelope dae se reën wat so mildelik geval het. En ons blameer nie ons reën nie, ons het die water nodig. Maar ons kan weer begin waar ons opgehou het. Maar dankie vriend vir jou tyd. Geniet jou Saterdag. Ek is Maggie. Ons gesels weer wanneer ek in die tuin is. Tot 'n volgende keer. Bye bye.